Dis natuurlik gebaseer op die werklike lewensverhaal van Madeleine en Hugo Derks en is 'n romanse. Dis 'n romanse wat vir jou wys dat liefde kan strek oor afstand en oor tyd, en as jy bedoel is om by mekaar te wees, dan gaan jy heel waarskynlik by mekaar uitkom. So dis die perfekte romantiese storie, perfekte date film. Vir my een van die lekkerste dele was toe ons het locations gehad, so ek en die director en die kinematograaf het saam vir 'n week Namibië toe gegaan en ons was net oor 'n week in Londen en in daai tyd is die tyd wanneer jy die rolprent skep en hoe hy gaan lyk en ons maak baie besluite en so. En ook net omdat ons in Namibië was en deur die woestyn gery het en in woestynkampe gebly het en dan in Londen was en hoe mal dit was en so, was dit 'n ek dink dit was vir my een van die lekkerste ervarings van die projek. En dan ook net omdat die projek so groot was, ons het geskiet in Namibië, in Londen, in Kaapstad, Potchefstroom en Johannesburg. So net die logistiek om hierdie projek te doen was die grootste uitdaging. Ek het nie 'n voorkeur dat ek net saam met jonger akteurs wil werk of so nie. Dit gaan regtig oor wat die storie vereis. Maar dit is vir my lekker om saam met jonger mense te werk. Daar's hierdie ek is mal daarom met mense te werk wat energie het en passie het en dryf het en dit wys op skerm ook, jy weet. So wat jy dalk kort in ervaring, maak jy op in passie en toewyding. So dis 'n lekker kombinasie om mee te werk.